Hierdie is 100% soetveld. Die bome wat jy hier sien, soos hierdie is rooibos. Oorwegend rooibos, ek sien min ander bome hier waar ek nou is. Hierdie is sekelbos, maar is nie 'n verdigtende stand van sekelbos nie. Met ander woorde, kyk, die veld is oop. 100% soetveld, hierdie gras is 100% soet. Die grond is rooi grond, baie goeie, sterk grond. So, ek hou baie van hierdie weiding, ek hou baie van hierdie veld, dit is goeie veld. Baie netjiese skuiling hier by die watergat. Lekker sitplekkie. Toilet. Jy kan hier deur die ruite, kan jy sien wat aangaan daar buite. Jy kan die ruite oopskuif. Soutlek, minerale lek en dan is die water daar. Ons gaan kyk gou wat gaan aan daar by die water. Ek sien hier 'n sonpaneeltjie ook. Hier is twee ingange hier by die watergat, 'n kraaltjie om die watergat en twee ingange. Die doel van die ingange en die kraaltjie is sodat die wild verplig word om deur 'n dipstelsel te stap. So waar hy instap, spuit daar 'n antiparasiet dip op hom. Baie effektiewe stelsel, baie netjies. Hierso is die suiping self, ek sien hier's visies hier en so aan. So, ja. Baie netjies gedoen, baie netjies om in stand gehou met 'n bolwerkstelsel om die water vol te hou en so aan. Baie netjies. Ja, ek sien die sonpaneel is maar net om 'n lig, 'n spotlight te trek. So mense kan in die nag ook hierso kom kyk, kom sit en sien wat hier aangaan. Hierso maak die plaas so bult, nie soos in berg nie, maar 'n bult. Jy kan sien hoe hy daal, ons sakke af van 'n hoë punt af. Hierso is nou wat ek noem 'n golwende topografie. Dis nie berg nie, maar is ook nie plat nie. Sulke golwend, baie mooi. Mooi natuur skoon. Hier is nog so 'n uitkykpunt. Hierdie dam is nou leeg op die oomblik. Dit is 'n droë, bietjie droë seisoen. Hier is die boorgat, sterkste boorgat. Hier word water gepomp met sonpanele en met 'n kragopwekker wat water pomp. Ah, binne is watertank. Ons nou eind gery en hierso is nou weer 'n ander tipe grond. Die grond is ligter van kleur en meer 'n turfrige grond. En boomspesies bietjie anders. Hierdie is harde kool. En dan hierdie is doringbome of akasia. Hierso is 'n bietjie maretla. Hierdie is guaribos hierdie. En hierdie lyk amper soos 'n tambootie wat hier staan. Kan nie mooi uitmaak nou nie. En ja, doringbomerige area hier in die turf. So die plaas het verskeie habitat. Dit is wat belangrik is. Maar nou moet ek byvoeg, dis nie daai vaste turf nie. Hierdie is nie daai potturf, britspotturf of daai dwaalboompotturf wat as dit reën gaan jy vassit nie. Is nie so nie. Hier is ons nou weer op 'n ander habitat op die plaas. Ander boomspesies. Hierdie is vaalbosse. Hier is natuurlik 'n paar ander goeters ook. Hier staan 'n sekelbosie en hier staan 'n doringboompie. Hierdie is 'n huilboom. Maar die algemene indruk hierso is die vaalbosse en die rede daarvoor is jou grond is meer sandrig hierso. Nou die grond lyk nie veel verskillend nie. Het lyk ook nie baie, dis nie soos in sand nie. Maar jou flora wys vir jou die grond is anders, ander tipe habitat en weer eens is goed om verskillende habitatte op een plaas te hê.
Wie is een van verskeie uitkijkpunte op die plaas? Die plaas topografie is golvend. Is nie altemaal plat nie, is ook nie verskrikkelijke berge nie. Hier is die watertanks bo op die berg. Die water wordt van die boorgat af hiernatoe gepomp en dan wordt het verspreid oor die hele plaas. Hier is op verskeie plekke op die plaas hydrante geplaas op bestaande waterpijplijne, zodat als hier een brand is, dan nie elke keer naar die watertanks toe hoef gerei te word om die brandbestrijdingsvol te maak nie. So dit word sommer hier by die hydrante gedoen, baie vinnig, baie effectief.